Hierdie episode word met trots geborg deur Castello Gigs. Connect, earn, save. Hoorie, ek ruik aardappels. Mel, wat soek jy? Hoor, is dit jy? Ek dink jy's op die regte tydjie, want ek maak aardappels. Ons doen lekker smashed aardappels. Ek's net gou besig om garlic te Hoorie, sny. Is jy reg? ek is vrek honger, ek moet carbo-load en ek kan die aardappel op ander verskillende maniere. Wat van 'n lekker smashed een? In die oond crispy, parmesan, 'n lekker garlic mayo. Nou Is raak jy happy? my, hoorie, ek ruik sommer daai knoffel. Gaan jy my help? Laat ek my hande was. Okay, kom ons doen dit, maar voordat jy dit doen of terwyl jy dit doen, ons moet net gou vir jou voorskot doen. O. Was hande. Gou vinnig en dan kry Hoorie, want ons. daar was 'n sweetpad op pad, hoor? Is dit? Maar jy's Hiernatoe. nou al die pad van die Kaap af en nou is jy hierso in Midrand. Ek het al die pad fiets gery van die Parel. Is dit so ver? Ja. Maar daai bene is dan nou gebou, seker. Hoorie, sien jy nie hoe staan hulle nie? So, wag, kom ons gaan. Ek gebruik nou jou knoffel. Nee, daar's verkeerde een, maar dis alright. Ons gaan hom daar, daar sy en dan kan ons ook gou weer vasmaak. Baie dankie, hoor. Dis is karate. Jy het gegradeer na 'n swart belt. Hoi, hoi. Hoi. Okay, Mel, so natuurlik is ons hier in die kombuis en dis 'n lekker vinnige dingetjie. En ek weet jy hou like van aartappeltjies. So ons gaan daai aartappels het ons sommer klaar gekook. Jy sê jy's voorberei, hoor. Ja, wel, ek was besig met dit, toe stap jy net randomly in. O, dis wat ek Nou geruik jy, het. Dit is Ja. wat jy geruik het. So daar's baby potatoes, net soos daai Hulle is so lekker klein babatjies. Ja. Maar Miau miau. hulle gaan hulle lewe opoffer vir 'n ordentlike lekker happie. Hoorie, en Nee. ons is okay daarmee. Ek is heel fyn. Dankie vir Heel julle fyn. opoffering. Dankie. Ja, sinsa. Ek gaan net gou die water afgooi, want Okay. van hier af is dit regtig so, tjoef tjoef, soos jy vir jou braai of 'n bygereg eet, wat ook al, Sunday lunch, hierdie is baie vinnig. Okay. Baie baie lekker. So ek gaan die water gaan afgooi. Terwyl jy 'n fliek kyk, As jy 'n fliek kyk, hierdie kan lekker snacks maak kan ek vir alles. dit kan ek dit eet terwyl ek Kakie Fever kyk? Hoor? Wat is goed? O, jy's te besig om spices te maak en ek hoor jy het nou hierdie een geopgradeer. Ons het nou die roast her veggies. Roast Her her. veggies. Hoorie, So ons het bietjie daai meer geupgrade. stewig. Ja. En hy is nou 'n bietjie baie beter. Bietjie Nee. heel wat. So van hier af. Nou, Ja. ek het nou die garlic hierso, so ons gaan dit net gou eers uit die pad uitsny. So. Oh, hy is so ou, ek het nog geskit. Maar dit sê vir my een ding. Hy's happy. Hy's happy. Hy's happy. Happy. Hy maak nie, hy bloos hier op kamera. Ai, ja man. nee, hy's happy. Is hierdie jou kombuis? Nee. Dis Ek hoekom jy nou wens. daai olie gaan soek hier daar in die mense Nee. se kas, né? Nee. Maar Dit is- gelukkig het hulle. Maar ek het daar ingekom, jy het hier ingekom, ek het aartappels gekry. en Ek het dit toe gat ons. geruik en nou is ek hier. Volgende lekker, Mel, lekker aartappeltjies. Ek het nou net sommer so 'n paar gemaak, net so vir die episode, net vir my en jou so helfte. Helfte. Jo, dis min, jong. Ons het 'n bietjie te min. Jy Nou kan moet maar sien ek like ek hou van baie aartappels eet. So. Moet jy hulle so arrange? So ek gaan hulle so arrange, maar ons gaan hulle gou-gou eers smash. So ek kort iets om hom te smash mee. So ons moet gou-gou Vuis. Wel, ons nee, kom ons kap een en dan gaan ons 'n glas vat en dan gaan ons Okay. hom smash. Okay, ek gaan kyk eers hoe jy dit doen. Gaan jy hom try? Okay. So kom ons kry daai. O, gaan jy nou almal op een slag doen? Wah! Net so Nee, enetjie. Nee, ek gaan so enetjie try. So op met my Okay. palm. Andersins gewoonlik gebruik mense net 'n glas. Ja. Maar ek gaan net so lekker gou-gou so en jy soek amper daai. So daai. Net so lekker. O ja, dit is sien nou lekker sommer groter ook en dit Maar ek maak dink my net so happy. vorentoe. Ons maak so. Sien ek like van hoe jy dinge doen. Jy het Hoekom nie al moet hierdie ek nou 'n tools, nie, jou kwassie- hande is jou tools. Dit is hier. Jy is die kunstenaar en jou hande is jou tools. Ek meen gebruik dit. Ja. Nee? Okay, ek wil ook dit doen. Try jy enetjie daar terwyl ek 'n glas soek in hierdie ander mense se huis? Verskoon my mense. Ja, daar by die wyn. Daar. Okay, julle hier gaan ek nou. Glasies kook. Laat ek net my moue op. Ek gaan een daar doen en ons wil Okay. lekker, hy moet so lekker rond squash so. So ons maar onthou, hy gaan nou olietjies opkry nog. So ons wil hom net, hy moet so half aan mekaar bly nou. O, hy moet nie te So hy veel. moet nie te veel uitmekaar uit wees nie. Daar's te veel dinge wat skei deesdae. Hulle Nee, moet by mekaar bly. Aartappels moet die laaste een wees. Werk harder. Ja. Okay. Commit, Commit julle, commit. commit Okay. aan ons hierso. Ooh, hulle lyk hierdie een lyk soos 'n haai. Kyk, daar is sy oogie en sy mondjie. Hallo. Hallo. Check die oog. Hard is perfect. En sy vinne. Ek wou jou nog gevra het, is die goed wat jy praat op stage, is dit goed wat meeste van die keer is dit goed wat gebeur het wat regtig met jou al gebeur het of dis goed wat van toepassing is want in jou lewe? Hoorie, almal vra my altyd, is dit waar? Is dit waar? Ek sê net ja, dis waar wat jy dink is waar. Okay. Solank hulle happy is. Leef in die droom. Ja. Dis wat ek altyd sê. Maar glo korrek. niks wat ek sê nie. Okay. Maar glo alles. Glo alles so 50-50. 50-50. Jessie, jy het nou sien ek het nou aanvanklik gedink dis te min en te klein. Maar check hoe baie maak dit nou. Nou is dit genoeg vir 'n vier Nou is dit 'n gesinne. potato platter wat jy so like. Yes, dit lyk lekker. Hierdie een kort 'n bietjie meer van Net 'n so smash. bietjie sou meer ek woede. sê. Ja. Nee. Okay, so Okay. van hier af gaan ek nou weer. So jy het nou Lekker. gesê Kaaps en hierdie is definitief nie vir die gesond eet mense nie. Hierdie is vir 'n bietjie stout wees. So ons Ek gaan hom nou vraag net so vir bietjie stout weer wees. drizzle. Net laat hy nou lekker crispy word. So ek gaan hom nou so lekker net so. Hoor jy is nie skaam met daai olie nie. Nee, hoor. maar dit lyk so mooi hierdie. Hierdie mense gaan die video kyk van die Hulle is daai ou skuld my 'n bottel olie. Ja. Definitief. Maar Okay, so van hier af, Mel, Ja. gaan ons nou daai's vir na die tyd en dan het ons natuurlik roast her veggies. So hierdie is jou veggies en ons will be roasting them. hoorie, ek's baie trots op jou dat jy het jy toe jou werk nou gelos. Heeltemal. Vir die spices. So fucking fantasties. Ons nou hele company op sy eie en dis wat ons doen. Wat het jy gedoen voor dit? So ek was in telecoms gewees vir 15 jaar. Telecoms. Ek was 'n senior engineer, glo dit of nie. En good riddance. Dit was Dankie. seker verskriklik vervelig. Ek mis dit glad nie. Ek geniet hierdie elke dag. Ja, mens al is kan dit partykeer mal. Soos wat jy moet werk insit en almal wat daar buite is, jy moet die werk insit toe pluk nou druiwe. Hoorie? Nee. Ja. So. Hoorie, maar groter vraag nou. Ja. Jy sien nou jou spice het nou uit die groot gat En die klein en dan die, gaatjies. wat is die verskil? Wanneer So die- gebruik jy wanneer? Ek het nie geweet daai stuk bestaan nie, want ek gebruik hom nooit nie. Nee, so hierdie is so ons het altyd 'n normale cap gehad Ja. wat groot gaatjies het. En dan O, gooi die ja. mense lekker baie. Dan moan die mense, ja, maar nou gooi ek te veel en ek mors my spice. Toe begin ons nou een vir mense wat moan en een vir mense wat nie moan. So nou kan jy lekker soos met hierdie een is hy O, lekker want hy lekker. gaan nie deur die klein gaatjies gaan. Ja, jy's nie bang om te gooi nie. Nee, flavour. Jy Sien, moet proe. Ja. Want daai die klein gaatjies is ook bietjie vir die So, spaarsamige die kleintjies mense. sal nou daai die fyn spice uitkry. Ek dink Laat die ek moet eers toemaak. bietjie proe, So, proe. Jou. Proe daai is die lekker. Dis nou sonder die lekker groentetjies en dan het jy nou die herbs wat die groot gaatjie nodig het. Sjoe. So baie lekker, né? So ons gaan nou hierdie roasted veggies vat. En ons gaan will be roast. O, daar het my vingers 'n bietjie gegly. Ek sal jou help. Daar het so 'n bietjie gegly daarso. Dit was nie aspres nie. Nee, wat laat val mam. So ek gaan hom net Sjoe, dis 'n vat. hoe besluit jy wat sit jy hier in want So ons resepte word obviously, so hierdie een is 'n nuwe een. Ek het hom nie self nie. So dis 'n nuwe een wat ek ontdek het en toe sê die supplier jy mag hom kry. So net ek het hom. So dis baie baie uniek Jessie. en dis baie secret. Dit is soos KFC. Hier's Favourite. iets wat so 'n bietjie chewy is. Ja, so dit sal koriander wees, Baie dit sal jou goed. celery wees. Daar's 'n hier is 'n hele mengsel van. Ek wil nie weet wat een is nie, sodat niemand my kan doodmaak en sê, "Hey, ek wil jou doodmaak." Of jy sê vir my wat in die spice is. Ek gaan regtig vir jou sê ek weet nie. Ja. Dis net lekker. Koop vir jou. Ja, bottel. nou toe. So moet nie steel nie, koop 'n bottel. Moenie vra nie, koop net. Koop net, koop net. Koop net. So, ek gaan hom daar so sit. Roast her veggies. So, Mel, ek gaan nou jou vra. Ons gaan elkeen 'n bietjie parmesan vat en jy kan Hoor jy ruik dit? hy's Is dit die reël ding? O ja, hy ruik so ruik stink. bietjie soos koevoet, ja. Oeh. Nee, hy doen. So hier gaan ons mal gaan. Gaan jy hom 'n bietjie proe? Mens moet als proe. Ja. As jy MasterChef kyk, hulle sê, are you tasting your dishes? And I'm tasting my dish. In die middel moet jy altyd proe. Okay. Ek is nie 'n groot fan van parmesan. O, wil jy hom nou salt bou? O, maar ek het nou dit Jy wil hom gedoen en nou- toe gegaan en nou gaan die mense sê, maar sy lekker op vingers. Maar dis mos ons in hierdie. Ja, ons gaan dit eet, Ek tannie. sê altyd op die video's, maar dis ek gaan dit eet, nie jy nie. So moenie jy jou vingers lek nie. Ons gaan hierdie eet. Dit is so lekker so. O, jy is nie skaam nie. Nee, wat? Nee, Het is nou parmesan. hier. Parmesan moet ons nou lekker gooi. So ons kan hom lekker maak. Ja, ek Want- was nog nooit so vrygewig met parmesan nie. Dis duur maar, Ja, maar hierdie is vir 'n video. né? Ja, so. En as jy daai fancy kar van jou ry, dan moet jy so baie parmesan. Jy moet. Maar dan die aircon gebruik vir daai stinkasem hier Ja. daar, né? Garlic en die en daai. Ek het juist moet nou juist bietjie tandarts toe gaan. Daar in hulle aas en hulle neus gaan asemhaal. Is dit bietjie skoonmaak, mooi wit tande. O, lekker. Hoorie, maar smelt Skraai 'n hande daar. parmesaantjie, ek weet nie. Hy is lekker sterk. En hy stink, jy kan hom self nou ruik. So, van hier af gaan ons oond toe. En dan gaan ons crispy word. Gaan ons daar in die oond klim. So, Okay. kom ons gaan oond Ek toe. is reg vir my oom. Kom ons gaan oond toe. Ek hoop hierdie oond is lekker warm. So ek het die oond lekker op so 230. Moenie O, brand nie, dis baie warm. sodat Ja. hy lekker crispy word. Okay. Hoe lank gaan hy? Hoe lank? Mooi in die middel. So ons gaan nou hierso, ek gaan nie sê hoe lank nie, want ek weet nie hoe lank vat hierdie aardappels om crispy O, jy te word kyk nie. hom so met die Ek gaan oog. ons so check dat hy so lekker begin bruin word en crispy word en Okay. whatever. En sodra ek sien hy lyk lekker, dan gaan ek hom eet. Okay. So maklik soos dit. Dan gaan ons 'n bietjie van daai sous kap. 'n Bietjie petersilie obviously vir mooi goed. En dis dit. Maklik. Hoorie, dit was toe nou regtig nie so Ek moeilik het jou gesê, dis vinnig. So as jy weer die gaste is op pad, 10 minutes, Ja. papa, dan uit soos ek. is. Hoorie, maar dan wil hulle nie gaan nie. Want 'n gas wat lekker eet en vir alle aartappel, nou want dan raak hulle so. Dan word hulle lui, né? Ja, Dan maar word hulle aartappel couch maak jou potato. lui. 'n couch. Nou guys, natuurlik het ons nou lekker saam gekook. Check dit hierdie mooi voorskote van Funky Giraffe Gifts. Gaan check hulle uit. Baie dankie vir die mooi sponsor julle. Natuurlik, hulle maak dit moontlik om so mooi te lyk op hierdie episode. Fantasties. Right, kom ons kyk gou hierdie aartappeltjies guys. En natuurlik hierdie aartappels is so vinnig, dis soos om 'n eSIM te activate by Castello. So gaan check hulle uit. Maar kom ons maak hierdie aartappels klaar. Gaan hy. Castello now offers low cost data that never expires. They call it gigs. Yes, Ari! Let's get some gigs! Get Castello Gigs, the data that never expires. Vat jou vurk word gebring deur In en Om Suid-Afrika in samewerking met Volking Fantasties. Volg In en Om Suid-Afrika en hulle verskillende streke op Facebook vir meer interessante mense, plekke en stories. So daar gaan hy, Mel. Was dit die Yes. moeite werd? O, ek weet nog nie. Dit was so halfuur, maar die moeite werd om te wag. Ja, maar ek gaan nou proe of dit die moeite werd Ek dink net was. ons moet baie vinnig maak, want ek dink hierdie mense gaan amper terug wees by hierdie huis. Is hulle op pad terug? Ek dink ek het 'n kar gehoor aan die Tog is draai. julle Okay, Nee, ek het random net ingestap en toe kom jy van agter af en ek soos, "Daar gaan hy." So, Okay. Lekker crispy. Hy kan crispier, maar ons het nou 'n bietjie gesukkel en gewag en ek weet julle is haastig so. Kom Ja. ons gaan met 'n bietjie petersilie. O, op. lekker, Net ja. 'n groenetjie maak hom altyd mooi lyk. Ja. So kyk nou vinnig verander die kleur en hy maak hom regtig net beautiful. O ja, gooi. Dadelik, né? Will you do me the I honors? will. Gooi net so dol op elkeen. Gooi net so 'n kappe dingetjie en dan met hy afgerol daarin een. Hy try escape daarin. Moenie escape. Don't run. Ja, net so dollop, nê. Nee. Is dit wat jy bedoel? Net so het? dollop. Jy kan Dis 'n groot dollop actually. Kan ons nou eet? kom ons, ek sien jy's baie Julle lus kan vir nie die wag goedjies. nie. Ek wil ook so enetjie kry wat nie uit mekaar uit val Oeh. nie, net so. Pas op, hy is shushu. Nou so voordat ons 'n hap vat, né? Jy's mos van die Wes-Kaap af. Ja. Nou, guys, die volgende episode doen ons daar naby Mel's huis in die Wes-Kaap. 5 episodes Wes-Kaap, ons kom vir julle. Hoor jy gaan So 'n ons gaan jou visie weer ten sien. minste, 'n visie. Ja, ons gaan op die strand, ons gaan natuurlik 'n bietjie kreef of visie of wat ook al, maar dis waarvoor ons kom. Hoor ek kom. Nooi net, ek wil kom eet. So gaan hy. Cheers. Fantasties. Daai crunchy parmesan bo-op is amazing. Hoor hierdie sous. My sous nakom. En ek sê as jy En met jou die mond vol. herbs gee hom so 'n Probeer die herbs gee hom 'n lekker smaakie met daai crunchiness van die parmesan en dan daai garlic mayootjie wat so deurkom, né? Dis next level. Goeie werk. Jo, en so easy. Dankie vir jou. Dit ruik so heerlik. Kom maar. Hardloop, hardloop, vat daai bord. Hop. Kry die spices. Kry die spices. Ons sien julle op die volgende episode.